Edward Greyling, ons eerste en enigste premier danseur noble. 'n Eretitel wat niemand anders in hierdie land nog ooit gekry het nie. Edward Greyling was my very first crush. Pineapple Bowl, Swan Lake, Coppelia. Daar was net iets. Wanneer die man gedans het, het hy regtig gedans. Ek het nie gevoel asof hy gedans het nie. Ek het gevoel asof hy met my praat. Edward transformed the role of the male dancer in South Africa. Apart from his superb technique and innate musicality, he brought to it an elegance, dignity, and masculine charm which projected him to international fame. Dat hy een van my grootste en beslis my eerste inspirasie was, want ek het hom sien dans in daai balletateljee. Ons dogtertjies het so deur die houtdeur se skreef gekyk en ek het gevoel, jy weet, jy kan dit nie kognitief uitdruk nie, maar gevoel, dis wat ek wil wees. Iets perfek, mooi, asemrowend, hartstogtelik, iets wat ander mense sal roer. Ek het die voorreg gehad dat Edward, die beroemde man, een aand sosiaal by my aan huis was in Johannesburg. En dit was binne 'n ommesientjie net glashelder duidelik. Wat 'n aangename mens. 'n Man wat groot hoogtes bereik het en 'n absolute ikoon is in die balletwêreld. 'n Man wat op internasionale vlak ons land verteenwoordig het. As a nation, we're nothing without the arts. The arts embodies all the aspirations of a nation. Edward is the embodiment of the ballet in South Africa. He was the first male ballet dancer that became famous throughout the country. And what a pity if we don't support our dancers when they get older or when they get sick. En ek dink Edward verdien al ons hulp, want hy het nog so baie om te gee as mentor en onderwyser en eksaminator. Soos so baie ander kunstenaars in Suid-Afrika, in 'n land waar die regering ook apaties en afsydig staan teenoor die kunste, het Edward nooit die finansiële vergoeding gekry vir sy uitnemendheid nie. Ons begin dus vandag saam met sy alma mater, die D.F. Malan Hoërskool, 'n skarebefondsing vir Edward, sodat ons vir hom die Rolls Royce van kankerbehandeling kan gee. Immuunterapie. Help ons asseblief om vir Edward weer gesond te kry, om hom weer sy rol te gee in die balletsamelewing. Maar meer is dit, ook om hom te eer vir wat hy vir ons gegee het. Baie dankie. Maak oop julle harte en julle beursies. Hy is een van Suid-Afrika en die wêreld se balletikone en het mediese hulp dringend nodig. So as jy 'n bydrae wil lewer, want mens moet 'n gesonde balans in die lewe hê, moet jy asseblief vir die Hoërskool D.F. Malan in die Kaap kontak. Hulle help om 'n fondsinsameling te dryf om die finansiële verpligtinge te help beter maak vir Edward Greyling. Ek gaan beslis dit doen. Hierdie is 'n ongelooflike manier om te help dat die kuns voortleef in ons harte en in ons siel.